Ons lees die oordeenking vir 11 Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vir oggend is prestasiepaniek. Ons teksvers kom uit Jesaja 41 vers 14. Moenie bang wees nie, al is jy niks meer as 'n wurm nie, Jakob. Al is jy klein, Israel, ek help jou, sê die Here jou verlosser, die Heilige van Israel. Dikwels lei mense se minderwaardigheid en vrees vir verwerping daartoe dat hulle hulself ten alle koste wil bewys. Die drang om te presteer dryf hulle. Enige iets minder as die heel beste laat hulle soos 'n mislukking voel. Ek lees in Elsa Joubert se boek Reisiger, maar van waar kom die drang om te presteer? Die geweldige skuld dat ek na die uitslae skaam na die koshuis loop omdat ek nie gekoem het nie. Moontlik is daar agter hierdie prestasiedrang 'n gevoel van minderwaardigheid, van ek is nie goed genoeg nie. Daarom moet ek myself oor en oor aan ander bewys. Prestasieangs raak 'n dryfveer wat later alle fasette van 'n persoon se lewe oorheers. Alles rondom jou moet bevestig dat jy suksesvol is. Jou huis, jou tuin en jou werk, jou huwelik en jou kinders. Jy leef gedurig in spanning dat iemand jou op een of ander terrein gaan troef. Dit vernietig verhoudinge. Jou kinders word pionne wat jy rondskuif om jouself in 'n goeie lig te stel. Jou vriende word jou mededingers. Jou drang om te presteer raak 'n allesvernietigende obsessie. Teenoor Saul, wat 'n obsessie met mag het, begryp Dawid sy eie nietigheid. Juist daarom word hy 'n kragtige instrument in God se hand. Hy besef hy is 'n wurmpie, maar dat God se belofte aan die Israeliete, ek maak jou 'n skerp dorslee, 'n nuwe met baie tande. Jy sal berge dors en fyn maal, ook vir hom geld. Here, dankie dat U vir my 'n onbeduidende klein wurmpie uitgekies het. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.